En sagte sug. Hy is paas en pansig, vriendelik en gaaf. Leer ons maniere, dis sy taak. Vandag leer ons twee woorde sê: asseblief en dankie, dis wat ons wil hê. Max hou nie daarvan om te deel en Ellie vergeet die towerwoorde. In die park met bome hoog bou hulle kastele en 'n groot boog. Ellie en Max kom speel elke dag. Hulle hardloop, spring en lag. Maar oh nee, Ellie vat Max se speelding en Max voel nie bly nie. Hy kyk na sy emmer, 'n bietjie hartseer. Hy wil dit terug en nou nog meer. Hulle vou hul arms, trek 'n frons, die pret verdwyn so stil soos brons. Ellie het nie lelik probeer wees nie, sy het net die towerwoord vergeet. Poef, 'n sprankel vul die lug, 'n persdonserige bal zweef vlug met oë groot en horens klein, het Mimo die towenaar verskyn. "Hallo," sê hy, "ek is Mimo, ek leer maniere, kom ons doen so." Ellie en Max kyk groot en rond, 'n perswolkpad, dit's ongewoon. "Maniere help ons om mooi te speel, dan maak ons almal bly en heel." Sê asseblief en dankie ook, dis towerwoorde, nie net 'n klank of rook. "Asseblief, Max, mag ek dit vat?" "Ja, natuurlik," sê Max toe glad. "Dankie," sê Ellie en glimlag breed. Nou voel almal sommer weer tevrede. Mimo gee vir elkeen 'n persster. "Julle het mooi gepraat, ek's trots op julle." Hulle leer, maniere is wys en goed. Asseblief en dankie maak almal se moed.